Dis net die hoërskoolleuties wat juice. Ons hoor mos dit van 'n groot probleem. Klomp kleintjies son en maak nie. Jy sou heeltemal te nat agter hier hoor om vir sulke goed te praat. Ek praat van Kali. Ek praat van natte. Was hy freaking useless waterboy? Deel! Deel! Sorry, ouens, my maat het gaan met my broertjies gekladder. Jy's al ewig freaking laat oud. Get in the guy man. Gekruisde moet in my manne stors. Manne! Kom, my sies. Die manne sukkel 'n bietjie vandag. As ons wil wen, gaan ons dubbel so hoog moet spring.
vandag. En ek is ook die een wat die cheerleaders se knieë laat maak. Ek meen hulle hardloop agter my aan asof ek 'n SS spy is, man. Laat raak dit. Dion, ons is jammer. Dron. Jy bly ons hierhou. Of jy nou 'n lang sterf het of 'n ou kortetjie. Jy mag geniet ons beste. Sê hom, kaptein. Sê hom. Yes, Dion. Ons was reg stupid met jou gewees, né? Dis jammer. Jy bly ons hierhou. Nou, Mac, dit. Dion! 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 Dion!